Soos op die skoolweek, maar die man, Fokus op my rook. Jy! Wanneer sien julle daai gebou brand gesteek? Kyk net daai video. Die mannetjie het hy aangevang. Hy lieg. My aangevang. Hy en sy getuies. Hoe sy naam, sê gou hy naam. Back to the YouTube channel. You are with BBC MNK, the best rapper in the Northern Cape. No sê. Just go on YouTube, search BBC_MNK. Kyk hier, vandag is ek hier saam met my charge. Wat moet ek maar? Die man wys jou gefriet, wys jou gefriet. Kyk hier, ons is hier vandag by Addy se turf, die Don sal ons house met alles. Kyk hier, die man het mos alles hier mos man. Die man het nou sy laptop uitgehaal. Ons die kind sal nou vir ons movies opsit, sien jy. En die man het gesê hy sal my nou verras met 'n lekker plate. Hy sê, man het my ge-invite vir die dag. BBC MNK Works. Die man is baie lief vir my. Man sê hy hou van my musiek. My musiek is baie lekker. Ek sal nou daai ene speel. Ek is erg na jou. Hy ene, die man sê hy likes hy ene baie. But dat is nie so baie praat van BBC MNK nie. Kom ons praat van jou. Wie is jy? Vertel die mense wie is jy? Nee. Sê die mense wat doen jy op die dae wanneer jy nie leer nie. Jy leer mos baie mos man en jy fokus mos op jou skoolwerk nou. Die man. Fokus op my rook. Jy! Ja, jong. Nee, hy is nie die way nie. Hy is nie die way nie. As jy 'n BBC MNK fan is, dan kan jy nie smoke nie. Jy moet fokus op jou skoolwerk, cause hy is belangrik. Hy sal jou bring. Kyk hier my bro, Nelson Mandela. Nelson Mandela het gequote. Kyk, ek quote hom nou van Nelson Mandela, my bro. Kyk, Nelson Mandela het gesê, education is the key to success. As jy nie education het nie, dan is jy 'n fucking bambo klaar. Jy moet fokus op skoolwerk en sien jy man? Nou? Nie nou nie, jy moet fokus. Ek het wanneer gesien julle daai gebou brand gesteek. Kyk net daai video. Die mannetjie het hy aangevang. Hy lieg. My bro, ek sal nou hy video weer speel. Kyk net. Sien julle hoe brand hy plek? Die mannetjie het hy aangevang. Hy en sy getuies. Hoe sy naam, sê gou hy naam. Gaza. Baga. Hoor die man se naam, Gaza. Die man is Gaza, the world boss. En Iggy. Iggy, hoe jare. Hy het net so 'n siek naam, my bro. But volg hy. Kom ons spin dit terug by die skoolweek. Kyk hier getuie, ek wil asseblief my bro, jy moet net fokus nou op die skool. Skoolweek is baie belangrik. As jy kan elke dag goed doen in klas, kyk jy elke kwartaal mooi slaag, 80% en op, 100%. Weet jy hoe sal die motsies jou dop hou? Like in Jared, die slim laaitie. Die man, sien jy in jou feit is belangrik. Skool toe, jy moet hom al, sien jy myne is uit. Jy moet jou feit insit. Dan raak die babies mal. Verstaan jy? As die feit in is, dan kom die kinders. Daai is die nommer. But getuie, ek is BBC MNK, dis Adi Japama, die Don Dada. Spin dit terug, man. Vertel die mense 'n bietjie van jou. Wat het jy aangevang? Wat het jy hierdie vakansie aangevang? Nee, ek is Is jy skaam? Man is skaam getuie. O, nie skaam as jy getuie. Die mense is jou mense. Die mense is net soos jy. Die same. Kyk hy broer daar sit. Daai man is jou broertjie. Wat jy dophou. Man, ou, die man is jou getuie. Daai girl wat jy nou dophou, is kan jou niks maak nie. Die was klaar en is klaar so. Vertel net die mense wie is sy en wat kwaan eintlik in die system van die systems. Fuck die beef, ek soek stryd. Dis 'n piece of cake. Ek soek my dinge uit. Kom vir my soos 'n dryk. Kom man, ons wag vir jou. Hou braas, hou brein. Goeie glas sonder ys. Wat moet ek dan maak? Vertel die mense wie is sy, wie is Adi? Wie is Adi? Vertel die mense my broer, wie is sy? Moet ek hulle vertel? Ja, jy. Dis hy mannetjie wat sal die wêreldrekord breek vir die grootste tong in die wêreld. Die grootste tong in die wêreld. Die mannetjie Sal die rekord breek. Vertel gou die mense, hoeveel jaar oud is jy? A few moments later. Ek is 9 jaar oud. 9 jaar oud en die mense tong is klaar extra large. My bro, gee die mense 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar. Dis die mense tong die langste in die wêreld, bro. Ja, eie. Moet as julle 'n preview wys. Wil julle sien hoe lyk die mense tong? Nee, jong. Like gou. Subscribe gou. Druk die subscribe. Druk maar. Awe, kyk. Mens al so oor 20 minute, 30 minute. Kom ons praat vandag vir die. En bro, ons sal nou die stream wat kom maak, né? Ek is die tickets, ja, fuck uit tokens. Ek sien die bitch met die hele motion. Ek het die basic moves going. Wyn op die huis bring die hele ouens. Hulle raak siek, hulle klein verkoue. Bly op my tik, hulle ry my over. Al my soldiers uit Cape skouers. Kyk hier. Hier is vir jou 'n paar vrae. Shout out Mr. Meyer. Mr. Meyer is die man van die week. Hy is 'n legend. Ek respect hy, bro. Ek respect hy topie. Hy is 'n oom, hy is 'n pa, hy is alles vir ons. Ons content creators, nee, Mr. Meyer is die lani. Kyk hier. Die is Would You Rather. But die don is 'n Afrikaans sprekende persoon, so ons sal vir hom in Afrikaans spin, sien jy? Sal jy, kyk, jy moet ene kies, né? Né? Sal jy 'n glas perdepis drink of 'n glas katpis? Perdepis. Is jy lekker? Daar hardloop ek geen op Gaza. Oh, is hulle toe jy. Ek gee nou op Gaza, hallo hulle. Kyk hier nou, wat sê jy? Watter man sal jy 'n poesklap gee? Iggy of op Gaza? Op Gaza. Nou, vir hoekom nie Iggy nie? Nee, ek sal nie vir op Gaza, ek sal vir Iggy. Hy vat my elke dag vir op. Hoor julle hy kak Iggy. Die mense sê jy in jou moerklap eie. Wat, kyk hier. Wat kies jy tussen 'n airpop of 'n nasty vibe? 'n Nasty vibe. Hou jy van nasty vibes? Weet jou ma dat jy hou van nasty vibes? Nou kyk hier. Wat sal jy kies? Wag gou. Sal jy jou ma laat byt van 500 of vir oupa Gaza soen? Weet jy? Jy moet ene kies, Steven. Vir 500. Sal jou ma van 500 laat byt of vir oupa Gaza soen? No. 500. Wat? Sal jou ma laat byt? Is dit? Weet jy? Special. Aan die groot koppe. En een van jou kop is skiet ek sommer drie en hy's like 'n blauw, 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 blauw. Hy is die shot, slaat my soldiers, hy's nog so boef. But ek sit in die kon, ja, almal my.